Goeiedag julle. Hoop het gaan sommer baie goed en dat die vooruitsig van die naweek of wanneer ook al julle dan nou die ding kyk, miskien die week wat voorlê vir julle regtig goed is en dat daarom ook wonderlike vooruitsigte is. Ons het nou 'n dink 'n nuwe fase wat ons nou weer in die lockdown tyd ingaan. Ek is baie opgewonde dat mense weer bietjie kan gym toe gaan. Ek voel mense het lekker uitgeteer en klein geraak en almal sê net, "Ag, jy het so mooi maar geraak," maar diep binne weet jy, nee, dis spiermassa wat jy verloor het. So sien regtig uit na dit, maar mens besef daar is nog maar 'n klomp mense wat so 'n bietjie bekommernis het oor hoe nou vorentoe nog steeds. So ons harte en ons gedagtes is nog steeds by elkeen van ons lidmate, waar ook al julle jouself op die emosionele spektrum bevind. Vriende, ons het verlede week vinnig verwys 'n bietjie na die tipe gebede wat ons baie keer bid en ook so vlugtig gekyk na hoe veilig hierdie gebede baie keer is. Nou dink gou-gou baie eerlik by jouself, as jy nou oor jou persoonlike gebedslewe moet dink, watter persentasie van jou gebede sou jy kon bestempel as 'n tipe van 'n inkopieslys? Kom by die Here aan met jou lysie en sit daar, Here, ek kort asseblief seën en hulp en beskerming en ek kort nog so 'n bietjie daarby dat ek net gee op die lysie kyk, versorging en vergifnis. O, en sit dit asseblief sommer op my amen kaart. Ek weet hy is al so 'n bietjie in sy oortrokke fasiliteit in, maar ons weet dit gaan oor genade hierso. So ek is nie te veel bekommerd nie. Asseblief baie dankie. En ek sit sommer ook dit in 'n sakkie. Ek weet sakkies hierso by u is hom nog gratis. Hier by ons is dit nou al so 'n bietjie geld, maar ek weet u is hom nog nie daar waar u vir miskien nou metafoor nou so 'n bietjie ry. Maar hoeveel van julle sou sê julle gebedslewens klink baie keer soos 'n inkopieslysie? Ons maak vandag klaar met die reeks oor gevaarlike gebede. En sou jy hierdie wat ek nou sopas verduidelik het, kon bestempel as 'n tipe van 'n gevaarlike gebed? Of klink dit ook maar vir jou redelik veilig? Here, beskerm my, bewaar my, sorg vir my, seën my. Klink dit ook maar redelik veilig? Dit klink nie vir my vreeslik gevaarlik nie. Ek dink baie van ons wat so bid, sou mens sê, beskou vir God maar as 'n tipe kosmiese kelner. Hy kom hier by jou aan en hy sê, wat kan ek vir u opdis? Wat kan ek vir u bedien? En dis baie van ons se gemors in ons verhouding wat ons met God sit. En dis waar ek graag wil hê ons vandag die kop skuif moet maak, is eerder om vir God te vra om ons te dien. Wat van ons as ons onsself vir God sou aanbied en sê, Here, hier is ek ten volle. Hoe kan ek u dien? En dis waaroor ons vandag 'n bietjie gaan praat, maar eers gaan ons gou lekker tyd spandeer saam met Duf en Appeltjie. Gaan dan en maak disippels van al die nasies. Doop hulle in die naam van die Vader en van die Seun en die Heilige Gees. Geniet. En vir die van julle wat nie gevang het nie, wil ek vir julle sê, daar's 'n ou gesegde, om 'n grappie te verduidelik is soos om 'n padda te dissekteer. Jy kan dit doen, maar in die proses gaan die padda dood en niemand hou daarvan nie. So, as julle hom nie gevang het nie, vra vir jou ma of wie ook al daar saam met julle gesit het, of gee maar net vir my 'n lykie. Ek beloof, ek sal hom nie te sarkasties wees as ek hom verduidelik nie. Nou, ek wil net klarigheid gee oor waar ons was net voor ons so 'n bietjie tyd met die poppe spandeer het. Ek sê nie dat daar enigiets fout is
om jouw behoeftes aan die Here bekend te maken. Inteendeel, die Here sê vir ons baie pertinent in Filippense 4 vers 6, om in alles ons gebede en ons behoeftes aan die Here bekend te maken. Die Here wil graag weet wat hier in ons hart aan die gang is. Die Here wil graag hoor hoe ons behoeftes met hom deel. Maar om daar te stop, ek dink baie soos wat ons verlede week vir mekaar gesê het, daar is niks fout met die veilige gebede van Here, beskerm my, wees by my, bewaar my nie. Maar om daar te stop, ontsien ons onszelf van een geweldige groot geleentheid wat dan onaangegryp gelos word. En dit is die geleentheid om een integrale deel te word van die missie waarmee God in die wereld bezig is. Wat ek dink een groot verlies sou wees, as ons die hele tyd net by die veilige gebede bly, en die gevaarlike gebede nie ook bid nie. So wat ek vandag by julle graag wil aflaai, met die laaste gevaarlike gebed wat ons oor gaan praat, is dit. Wat as ons die waagmoedigheid gehad het om ons hele toekoms in Godse hande oor te gee? Om vir die Here te sê, Here, my hele lewe, my hele toekoms, alles wat ek het, is van vandag af U se. Ek gee het in die hande oor. Ek wil hê U moet bepaal wat daarmee gaan gebeur. Ek wil deur U gebruik word. Met ander woorde om vir die Here te sê, Here, ek is beskikbaar. Ek is aan diens. Ek is on standby vir enig iets wat U wil hê ek moet doen. Of het is om iemand te gaan dien, of het is om iemand te gaan seën, of het is om daar te wees vir iemand, of het is om te gee. Ek wil graag beskikbaar wees. So wat is ons dan nou van vandag af die heel gevaarlikste gebed met mekaar saam begin bid? En dit is ons laaste gevaarlike gebed. Here, stuur my en gebruik my. En ons gaan nou hoor hoekom dit geskaar kan word onder een van die gevaarlike gebede. Julle kan in julle Bybels blaai daar na Jesaja 6 toe en ons gaan lees vanaf vers 1 tot 8. Jesaja 6 vanaf vers 1 tot 8. As julle gou gesoente wil blaai, stop net die video hierso en dan kry julle hom en dan kan julle maar weer play. Vers 1 vertel vir ons: in die jaar van koning Osia se dood. Nou net gou vinnig daar so 'n bietjie agtergrond. Koning Osia was een van die min goeie konings wat ons gekry het in hierdie lang lyn van konings wat ons na koning Salomo se dood kry. En hy was 'n verskriklike geliefde koning en dit het goed gegaan met die volk onder sy heerskappy. En nou is hy dood. En natuurlik wat gebeur wanneer 'n goeie koning dood is, is dat daar so 'n tyd van politieke en 'n tyd van ekonomiese insinking plaasvind. So dit sou nie te onakkuraat gewees het as Jesaja sy eerste versie sou begin het met in die laagste jaar van ons bestaan of in die jaar wat ons as nasie alle hoop verloor het nie. Dit sou nie onakkuraat gewees het nie, ons sou dit heeltemal verstaan het. Maar hy kon dit nie skryf nie. Want, as ons verder lees, in die jaar van koning Osia se dood het ek die Here gesien. En hy het op 'n baie hoë troon gesit en die onderste van sy kleed het die tempel gevul. Met ander woorde, Jesaja vertel vir ons, ek het nie net van God gelees in een of ander ou boek nie. Ek het 'n baie unieke, baie spesiale ervaring van God gehad. En ten spyte van al die politieke en al die ekonomiese onmin wat hulle moes hanteer het op daardie stadium wat rondom hom aangaan het, het God vir hom soos 'n helder baken op hierdie troon van hom gesit. En was hy net intens bewus van God se teenwoordigheid in daardie situasie. Luister so 'n bietjie na die parallelle wat ons kan trek met ons eie situasie. Vers 2 sê vir ons, by hom was daar serafs om hom te dien. Elkeen het 6 vlerke gehad. Met 2 vlerke het hy sy gesig bedek, met 2 sy voete en met 2 het hy gevlieg. Die serafs het mekaar telkens toegeroep: Heilig, heilig, heilig is die Here die Almagtige.
Die hele aarde is vol van sy magtige teenwoordigheid. Hulle het so hard geroep, dat die deure in hulle kusyne gerammel het, en die tempel vol rook geword het. Nou, as jy nou eerlijk met jezelf moet wees, wanneer laas het jy so 'n ongelooflike ervaring van God gehad? Want ek dink, baie keer, omdat ons miskien te min tyd met God spandeer, of te min tyd in sy woord spandeer, om regtig te leer ken wie hy is, hanteer ons hom baie informeel. Jy het al gehoor hoe mense praat van, ja, the man upstairs, nee, die groot man daar bo, die ou toppie, die wyse ou man, of wat ook al. Sulke informele taal gebruik, sulke afstand taal, wat hulle oor God praat, en as die mense hierdie beeld sien, van wat Jesaja vir ons beskryf, oor wie God is, dan kry ons die gevoel van, sjoe, dit is 'n ongelooflike groot God met wie ons eintlik te doen het. En begin sien ons onsself in die regte plek, en sit ons vir God in sy regmatige plek, in hierdie verhouding wat ons met hom veronderstel is om te hê. Vers 5 sê, toe het ek uitgeroep, wat gebeur wanneer jy ontmoeting het met hierdie ongelooflike God? Toe het ek uitgeroep, dis klaar met my. Ek is verlore. Elke woord oor my lippe is onrein. En ek woon onder 'n volk van wie elke woord onrein is. En nou het ek die koning gesien, die Here, die Almagtige. Ek dink elkeen van ons sou hierdie reaksie gehad het. En elkeen van ons behoort hierdie reaksie te hê wanneer ons regtig besef wie is ek? En wie is God? En wat is die dinamika van hierdie verhouding wat ek eintlik met hom het? Is amper so half 'n Psalm 8 bewuswording. Psalm 8 waar Dawid natuurlik op sy rug lê en na die sterre kyk en sê: "Wie is ek? Wie is die mens dat u aan hom sou dink?" 'n Bewuswording van my eie kleinigheid en 'n bewuswording van God se ongelooflike grootsheid. En ek dink dit is gewoonlik in hierdie bewuswording van wie ons werklik is en in die bewuswording van wie God is wat baie van ons ontmoedig word om bereikbaar te wil wees vir God. Omdat ons eintlik net besef hoe klein en hoe swak en hoe nietig en hoe nietig dit is wat ons miskien kan bydra tot dit waarmee God besig is. Waar ek sê, maar Here, ek is nie waardig nie. Here, ek is nie bekwaam genoeg nie. Here, ek is nie intelligent genoeg nie. My geskiedenis diskwalifiseer my vir hierdie werk wat u dalk vir my sou kon gehad het. Maar, vers 6 sê vir ons, en een van die serafs het toe 'n gloeiende kool met 'n tang van die altaar afgevat na my toe gevlieg, en hy het my mond aangeraak met die kool en gesê, nou dat die gloeiende kool jou lippe aangeraak het, is jou oortredinge vergewe, jou sonde versoen. So vriende, wat is die ongelooflike nuus wat ons in hierdie baie persoonlike verhaal van Jesaja se ontmoeting met God hoor? Dit is dat ongeag my geskiedenis, ongeag hoe ek oor myself dink, ongeag hoe nietig ek vir myself lyk, ongeag hoe ek tans oor my eie lewe voel en hoe skuldig ek miskien voel oor my verhouding met die Here, hoe ver ek miskien voel in my verhouding met die Here, deur Jesus se genade word ons alles gemaak wat ons nodig het om te wees, om bereikbaar te wees vir God. Sit hy alles tot ons beskikking wat ons nodig het om in die regte verhouding weer met God die Vader te staan en vir hom bereikbaar te wees. Miskien val jy so 'n bietjie na die ander kant toe. Miskien is dit die probleem dat jou selfversekerdheid, soos wat ons verlede keer ook mekaar gesê het, jou selfversekerdheid of jou selfvoorsienigheid of jou selfvoldaanheid in die pad staan van God wat jou werklik kan gebruik, dat jy miskien dalk eers 'n bietjie leeg gemaak moet word van jouself voordat jy werklik bruikbaar kan wees vir God. Maar die punt is dit, vriende, elkeen van ons behoort bewus te wees hoe 'n ongelooflike behoefte ons het aan 'n verlosser. Aan een wat ons kan heel maak weer. Aan een wat vir ons kan sê, jy is genoeg en jy is bruikbaar. Stel jouself nou net bruikbaar, sodat ek jou kan gebruik. En dan vers 8. Toe het ek die Here oorvra, wie kan ek stuur?
Wie zal ons boodschapper wees? En ik het geantwoord, hier is ik. Stuur mij. Dit is voor mij een van die mooiste frases in die hele Bijbel. Hier is ik. Stuur mij. Nou, ik denk, als jullie nou dalk so 'n bietjie moet eerlijk wees oor jullie siening van partijpredikante, dan kan jullie dit als een mooie metafoor gebruiken voor baie van ons predikante se verhoudings met die Here. Ons is totaal en al oorgegee, glo, aan die roeping wat die Here vir elkeen van ons gegee het. Ons is nie soos gewone mense met gewone werke nie, ons is Godse mense met Godse werk bezig. Nou, ek kan met eerlijkheid vir julle sê, en ek dink ek praat dalk definitief vir ander predikante, net soos ek, vir my ander collega's, is ek was vir baie lank in my leven, en ek is nou nog hier so oud nie, maar ek was vir baie lank in my leven, 'n voltydse dominee, terwyl ek 'n deeltydse volgeling van die Here was. Luister mooi, ek was vir lank in my leven 'n voltydse dominee, terwyl ek 'n deeltydse volgeling van die Here was. Daar was 'n bietjie 'n probleem van fokus in my leven. En baie keer in my leven was daar dinge wat my besiger gehou het as die God van daardie dinge. Die ou sê ding, van ek was so besig met die dinge van God, dat ek amper half contact verloor het met die God van die dinge. Daar was helemaal 'n verkeerde fokus in my leven gewees. En as gevolg van daardie verkeerde fokus, denk ek, so besig soos wat ek gedink het ek was, was ek nie regtig bruikbaar vir God gewees nie. En ek denk, hier is die punt wat elkeen van ons moet besef, die Here hou hierdie vraag oor elke liewe een van ons se lewens. Wie kan ek stuur? Wie sal vir ons gaan? Ek denk hy hou daai vraag oor elke liewe een van ons lewens. En hy wag dat elkeen van ons die antwoord daarop moet gee. Hier is ek, stuur my. Om onsself beskikbaar en bruikbaar te stel vir die Here. As ons kyk na hierdie 8 verse wat Jesaja vir ons van vertel het, kan ons sien daar is 'n baie duidelike, baie skielike, baie skerp hartsverandering wat gebeur tussen vers 5 en vers 8. En dis 'n hartsverandering wat by elkeen van ons moet plaasvind. Dis om God se onvoorwaardelike genade wat hy vir elkeen van ons uithou aan te gryp. Dit miskien eers te begryp en dit dan aan te gryp. En die natuurlike uitvloeisel daarvan wat ons kan sien in vers 8 is 'n ononderdrukbare dankbaarheid. Jesaja wat besef wat gebeur het in vers 6, die Here wat die engel gestuur het om sy mond te kom aanraak en sy sondes is om nou vergewe. Van die besef van wie hy was in vers 5. Ek is onklaar, ek is gedaan, ek het die Here gesien. Ek sondige onbruikbare ou mensie. In vers 6 waar die Here hom vergewe. En dan in vers 8 waar die Here sê, wie sal vir ons gaan? Wie kan ek stuur? En hy net besef, ek het iets ontvang wat ek nooit in my eie kon kry nie. En hy net dan met die ononderdrukbare dankbaarheid sê, Here, hier is ek, stuur my. Asseblief stuur my. Here, ek kan u nie terugbetaal vir dit wat u my geskenk het nie, maar vir dit wat dit werd is. Gebruik my en stuur my. En ons situasie, vriende, as julle mooi daaroor dink, is nie baie anders as Jesaja se nie. Soos ek gesê het, daar is 'n parallel wat ons kan trek tussen die politieke en die ekonomiese ontwrigting wat hulle ervaar het met die dood van die koning. En die politieke en ekonomiese ontwrigting wat ons tans ervaar, selfs nog voor dat COVID op die prentjie verskyn het. En dit is wat die hele gebed so relevant maak, waaroor ons vandag gesels, is, Here, die fondasies wat ek vir myself daar gesit het, die goed waarop ek my hoop en my vertroue geplaas het, wat nie u was nie, het hulle self nou mooi bewys om nie betroubaar te wees nie, om nie sterk fondasies te wees nie. So Here, help my om eerder my fondasies op u te bou. Kom wees u asseblief eerder my fondasies, dit waarop ek die res
van mijn leven gaan probeer bouwen. Nou, aangezien hierdie ook wel een gevaarlijke gebed is, wil ik jullie van een ou vertel wat een fascinerende levensverhaal het. En die van jullie wil ook weet wie dit is, sal weet, hoe kom ek so sê, sy naam is Augustinus geweest. Nou, hy het geleef hierso aan die einde van die 300s na Christus, so aan die begin van die 5de eeuw, denk ik, is hy dood. Hy was een rowwe ou geweest. En hy was een redelike haan onder die henne ook, en sy liewe ma het vir 40 jaar lang vir hom gebid om tot bekering te kom. En toe hy uiteindelik tot bekering kom, toe raak hy een van die grootste invloede in die kerk, in die hele geschiedenis. Op diezelfde vlak, so ons omtrent kon sê, is ou Paulus amper. En dis een ou wat een rowwe, slechte lewe geleid, en op een later stadium sy lewe weer tot bekering gekom het. Maar die ding wat hom so interessant maak, is hy het op een stadium begin achterkom, toe hy nader aan die Here beweeg het, dat hy seker so'n bietjie van sy losbandigheid moet ontsla raak. En hy vertel in sy persoonlike memoirs, hoe hy tot die Here begin bid het. Here, skenk my asseblief bevryding van my losbandigheid. En hier is die vangs. Maar net nie nou nie. In Engels het hy dit so mooi gesê, Lord, grant me chastity, but not yet. Nog nie nou nie. En ek dink, dis dalk hoe jy ook voel, en dis hoe ek definitief baie keer voel, is Here stuur my, Here gebruik my, maar asseblief nog net nie nou nie. Eendag vorentoe, ek sit so lang hierdie gebed in die sakje, ek wil hom so lang bank toevat, weet net so lang hy is daar, maar net nie nou nie. Daar is nou eers een paar ander dinge wat moet gebeur, daar is nou een paar ander prioriteite, gebruik my, eendag in die pad af, ek wil graag, maar asseblief net nie nou nie. Of dalk is het, dat hy sê, Here, stuur my, maar net nie soontoe nie. Hier is stippellyn. En ek sal enige plek binnen die stippellyn vir u gaan, maar ek gaan nie ander kant. Of Here, gebruik my, maar asseblief net nie vir dit nie. Ek sal nooit vergeet nie, ek het op een stadium, het ek gesê, ek sal enig iets word, behalwe een dominee. Nou kyk, waar sit ek nou? So never say never. Wees versigtig waarvoor die bid. Maar vriende, ek dink, as dit is hoe jy voel, Here gebruik my, maar nie hier nie, net nie nou nie, en ook net nie so nie, is het miskien ook nodig dat jy eerst net so'n bietjie moet wacht. Soos wat ek vir al hierdie gebede vir julle gepleit het, is moet het nie bid as jy nog nie reg is nie, moet het nie bid as jy nie kan sien daarvoor nie, moet het nie sommer net bid nie, bid het wanneer het een oprechte behoefte by jou is, en bid het wanneer jy dit met eerlijkheid en in afwachting kan bid. So as jy voel, jy is nog nie daar waar jy vir die Here kan sê, Here gebruik my, Here stuur my nie, wil ek jou aanmoedig, parkeer daar die gebed eers, en spandeer regtig intensieve tyd om eers een bietjie achter te kom verder. Maar wie is hierdie God, van wie ek hierdie goed vra? En wie is ek, in sy groot prentjie, van sy handeling met die wereld? En dit beteken, ek gaan moet een dagelikse verklaring aan die Here maak van my onderdanigheid. Die Engels sê dit vir my beter, een verklaring van submission. Here, ek stel myself ondergeskik aan u. Here, ek stel my wil, en ek wil eerder vir u vra, Here, mag u wil in my lewe geskied, in plaas van my wil in my lewe geskied. Here, word u groter as die prentjie wat ek nou van u het. Here, en word iemand wat ek meer kan vertrou as wat ek tans vertroue in u het. En wanneer jy die prentjie van God groter geword het en jy rustigheid het oor wie hierdie God is wat jy sê, jy graag met jou lewe wil vertrou, dan begin bid jy, Here, stuur my soos wat jy wil. Here, gebruik my soos wat jy wil. Dan begin bid die mens elke dag, en dit is elke dag sy gebed. Dit is nie net een keer eenmalige gebed wat jy bid en dan sê, Here, ok, dit is nou in jy hande daar, dit hang nou verder van hier af nie. Dis elke dag sy gebed waar hy vir die Here sê, Here, waar kan ek vandag, al is het net op een klein manier, een daad van geloof doen, wat sal bydra tot die werk waarmee hy reeds bezig is.
En hoekom dit dagelijks moet wees is, want dit het te maak met diezelfde beginsel van hoe je enig iets anders in je leven groei. Enig iets wat je voer, zal groei. Enig iets wat je op een dagelijkse basis voer, groei. Je kunt groeien, jij groeit als je jezelf op een dagelijkse basis voer, of als je kunt op een dagelijkse basis voer. Als je net op een zondag jezelf voer, en jezelf dan voor een week lang weer zo'n beetje op een dieet zit, en eerst weer volgende zondag, dan verkwijn jij. Dan raak je kleiner. Of wat ook al anders je dan over een week lang niet voer, nie. Dan raak je weer kleiner. So dis 'n dagelikse ding. Om by die Here, om bereikbaar te wees vir die Here, is iets wat een mens moet inoefen, is iets wat een mens moet gewoond raak aan, is iets wat een mens beter moet raken, is om te luister vir hy prompting van die Heilige Geest, die Heilige Geest wat jou so half druk, sê, okay, kyk daai ding, alright, gaan praat met die persoon, gaan raak hier deel, is om sensitief te raak vir die stem van die Heilige Geest. En ek dink die groot ding is, meeste van ons, en dis waar hierdie ding vir my so belangrik is, hierdie gebed, om vir die Here bereikbaar te wees, Here stuur my, Here gebruik my, is meeste van ons, indien nie allemaal van ons nie, het behoefte om deel te wees van iets wat groter is als onszelf. En om deel te wees van iets wat ons weet, ewigheidswaarde gaan hê. Want meeste van die goed waarmee ons onszelf elke dag ophou, is goed wat binnenkort in die niet ingaan verdwijn. Of oor een jaar of twee of drie of vijf niks meer gaan beteken nie. Of irrelevant gaan wees. En dat is goed wat ek dink elkeen van ons in ons menswees voel, ek wil deel wees van hierdie ding wat ewigheidswaarde gaan hê. Wat gaan bydra tot die koninkryk. In Gladiator het Maximus, julle sal weer eens een van my gunsteling flieks van alle tye, het hy op een stadium so vir sy manne op die perde rondom hom gesê, "My friends, what we do in life echoes throughout eternity." En ek dink in elkeen van ons is daar die ding ingebore van, ek wil iets doen wat in die ewigheid ingaan echo. En dis baie makkelijk en dis baie eenvoudig, maar dis miskien dalk een baie moeilike ding om te begin sê en om te begin aanleer. Dis om bereikbaar te wees en sensitief te wees vir dit wat die Here wil hê, jy moet mee bezig wees. En om vir die Here te kan vra met alle erns en eerlijkheid binnen in jou, Here, stuur my. Here, gebruik my. En daar is een vreselike mooi liedjie wat Louis Brits op een stadium oor dit gesing het. Ek gaan dit nou vir julle opsit. En kyk of jy jouself iewers daaraan kan pleis. Want die ding is, ons is een goeie geselskap. Wanneer het kom by, ek weet nie of ek gestuur wil word nie, ek weet nie of ek reg is om gebruik te word nie. Ons is in goeie geselskap. Die hele Bybel is vol groot geloofshelde wat eers so bietjie moes rigting kry. Eers so bietjie moes leer wat het beteken om afhanklik van die Here te raak en om onderdanig te raak in die Here se wil. So ek gaan of julle die liedjie aansit, dan luister julle hom. Hy is so 5-6 minute lank. En as julle hom klaar geluister het en julle het nou lekker gelag en jy het so half jouself gesê, "Alright, hier is min of meer waar ek in een van hierdie prentjies inpas," dan wil ek graag saam met julle ook die nagmaal hou. So kry julle nagmaalglasies reg, miskien as julle die liedjie luister, en julle broodjies, en dan sodra die liedjie klaar is, dan gebreek ons saam die nagmaal. Sê vir Moses, gaan na my volk, want ek wil jou gebruik, ek het jou so nodig in my ryk, kan ek jou maar gebruik. En Moses antwoord, maar Here, ek kan dan nie eens praat nie. Joos, moet ek preek. Ek plan stuur
Aaron. Maar God sê, Moses, jy verstaan nie. Gaan na my volk, want ek wil jou gebruik. Geen ander kan het beter doen as jy, gevestig in my. Gaan na my volk, ek vra nie of jy kan nie, want ek stel jou in staat tot wat ek vra. Ek wil jou laste dra. En God sê vir Jona, gaan aan in die veel, want ek wil jou gebruik. Ek het jou so nodig in my rijk, kan ek jou maar gebruik. En Jona antwoord, as jy gevestig in my. Gaan aan in die veel, ek vra nie of jy kan nie, want ek stel jou in staat tot wat ek vra. Ek wil jou laste dra. God sê vir jou, gaan na jou buurt, want ek wil jou gebruik. Ek het jou lewe nodig in my ryk, so kan ek jou maar gebruik. En jy sê, ek voel nie. Ek kan nie. Ek is te jong, Here. Kry dan maar nou eers pysies. Sal u net weer op die rekenaar kyk, Here? Ag, ek is seker daar's net 'n ou foutjie iewers. Is nie 'n probleem nie. Ek is eindelijk een introvert. Nogal een nerd. Oeh, Here, ons het een goeie dominee. Ek sal bid vir ons dominee, Here. Gebruik ons dominee, Here. En net nie ek nie, Here. As ons net kan leer om te luister as God praat, sal ons soveel minder ons koppe stamp. Jy sien, het is nie die talentvolle ouens of die slim ouens wat 'n verskil gaan maak nie. Maar dis jy wat na God toe kom met leë hande en sê, Here, hier is ek.
gebruik my. En al dink jy dat jy nie kan nie, soos ou Moses, dan moet jy baie mooi luister wat God sê, as hy sê, gaan, gaan na jou buurt, want ek wil jou gebruik, geen ander kan het beter doen as jy, gevestig in my. Gaan, gaan na jou buurt, ek vra nie of jy kan nie, want ek stel jou in staat tot wat ek vra, ek wil jou laste dra. Ek wil jou laste dra. Ek wil jou laste dra. Ga na jou beeld. Ga na jou beeld. Ga na jou beeld. Ek hoop jy het nou gehoor, gaan na jou buurt, ek wil jou graag gebruik. En dis waar by ons gaan stilstaan, met die nagmaal, waarmee ons ook vandag se diens afsluit. Met die nagmaal, vriende, het elkeen van ons deel. Neem ons deel, elke keer, keer op keer, aan die lewe en aan die sterwe van Jesus. En alles wat dit vir ons beteken het, alles wat dit vir ons ingehou het, alles wat dit omvat het, en dit beteken dat sy hele lewe, alles wat hy kom doen het, en alles wat daarna gekom het, die feit dat hy vandag nog by ons is, en vir ons krag en die gewilligheid gee om sy wil verder hier op aarde uit te voer. Maar met die nagmaal sê Jesus vir ons opnuut, deur sy gees, dat soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. Maar julle gaan nie alleen nie. Deur die deelname aan my liggaam en aan my bloed, gaan ek saam met julle, deur my Heilige Gees. En met my saam gaan, gee ek vir julle die krag, gee ek vir julle die woorde, gee ek vir julle die wysheid, gee ek vir julle die insig en gee ek vir julle die onderskeidingsvermoë. Maak ek julle gewillig en maak ek julle bekwaam om die werk wat ek vir julle uitgeknip het, die werk wat ek vir julle daar gestel het, om dit te kan doen. So vriende, hou dit in gedagte, as ons die tekens saam met mekaar gebruik. Die brood wat ons breek, is ons gemeenskap met die liggaam van Christus. En as jy dit eet, dink daaraan en glo, dat soos wat sy liggaam van ons gebreek is, ons sondes ten volle versoen is, en dat ons deur die deelname aan sy liggaam die energie kry en gewillig en bekwaam gemaak word om sy taak wat hy vir ons op aarde het te kan verrig. Vriende, ons die beker van danksegging, die wyn of die sappie wat ons gebruik, is ons deelname aan die bloed van Christus. En as ons dit drink, dan dink ons en ons glo met ons hele hart, dat hy vir ons, dat sy bloed vir ons aan die kruis gevloei het, dat ons sondes en ons skuld volkome versoen kan word. En deur sy bloed op hierdie simboliese wyse in te neem, voel ons hoe hy ons liggame versterk en met sy gees bekragtig om die stuur vir ons moontlik te kan maak. Here, as ons hierdie tekens gebruik, dan word het net op niet vir my bevestig dat ons deel is van iets veel groter as wat ons self ooit kan wees.
Here, word ek getroos dat ek deelneem aan iets wat ewigheidswaarde het. En nie maar net iets wat in hierdie klein wêreldjie van my vaszit of iets wat saam met my my laaste asem gaan uitblaas nie. Here, dit is 'n voorreg. En ek dink die woordjie voorreg is miskien al so holruggery. Dit is 'n ongelooflike voorreg om deur U gebruik te mag word. Om te weet, Here, soos wat die Vader U gestuur het vir hierdie ongelooflike belangrike taak wat U op aarde kom verrig het. Stuur U elkeen van ons ook uit. Het U deur U Heilige Gees ons met gawes en talente en persoonlikhede toegerus vir 'n baie spesifieke en 'n unieke taak elkeen van ons. Heilige Gees, wil U vir ons die waagmoed gee? Wil U vir ons leer hoe om genoeg vertroue te hê dat ons die woorde kan sê wat ons by Jesaja gehoor het vandag? Wanneer U vir ons vra, wie kan ek stuur, dat ons met ononderdrukbare dankbaarheid kan sê, hier is ek, stuur my. Here, mag ons dit doen vanuit die wete van wie U is en die vertroue dat U 'n groot en genadige God is, wat daar is vir ons en die beste vir ons wil hê. En op so 'n groot canvas in hierdie wêreld besig is. Wil U vir ons wys waar dit is dat U wil hê ons moet vat, waar dit is wat U wil hê ons moet los, waar ons meer moet bid, waar ons moet bydra, waar ons moet help, waar ons tot 'n seën moet wees. Heilige Gees, maak ons net gewillig en bekwaam vir die taak, Here Jesus, wat U vir ons het. En mag ons mekaar ook op hierdie manier aanspoor om dieselfde te doen. En mekaar te bemoedig en energie en geesdrif ook by mekaar te kry. In die wete dat ons deel is van 'n liggaam. Dat hierdie nie maar net iets is wat in ons eie krag moet gebeur nie. Dankie Here vir hierdie boodskap wat ons vandag net weer by Jesaja kan leer. Ons dank U ook vir die nagmaal wat ons opnuut weer kom krag en energie en fokus kom gee vir die werk wat in U koninkryk vir ons wag. Here, stuur ons en Here, gebruik ons. Amen.